is in die mag en die dom. En die een wat ek graag gebruik sal die vrug daarvan eet. Nou kom, ek sal ook veilig met hierdie storie met jou gehoor begin en ek wil die storie met jou, jou miskien het jy dit al gehoor, nie, maar terwyl ek dit voorberei, kom ek op hierdie storie af. 'N Groepie paddas het deur die woud gereis. En twee van hulle het in 'n baie diep put geval. Al die ander paddas het dom op die put vergader en toe hulle sien hoe diep die put was, hoor nou mooi, hulle persepsie. Toe hulle sien hoe diep die put was, vertel hulle die twee paddas dat dit hulle goed soos dood is. Die twee paddas het die kommentaar geïgnoreer en probeer om uit die put te spring, so al wat hulle werk is. Die ander paddas het aan hulle vertel en vir hulle gesê om maar net so wel op te hou spring, want hulle is so goed as dood. Uiteindelik het die een padda gehoor gegee wat die ander paddas vir hom gesê het en moed opgegee. Hy het sy laaste sprong gegee en neergeval en doodgegaan. Die ander padda is steeds gespring so hard en hoog hy kom. Weer eens het die ander paddas by die put vir hom gegil en gesê, hou net op! Hou op om jouself so te bepyndig. Word jy nie rustig en word kalm en sterf in rustigheid. Maar hy het net aangehou spring en uiteindelik met die laaste spring het hy die put uitgespring. Toe hy die put is, kom die ander paddas om, toe hy sê vir hom, het jy nie gehoor nie? Die paddas het duidelik gesê, dis nou ek. Ek is daai padda. Ek is doof. En ek het hoe ek was in my indruk, dat jy almal die hele tyd my aangemoedig het om harder te probeer. Daar is twee paare in hierdie storie waar ons vanmôre na kyk. Hy wag vir die toorn. Die eerste paar is hulle wat praat. Nou ons as mense is geneig om of positief of negatief te praat. Dis waar die mag is. En die probleem is waarmee is ons heeltyd mee besig met dit wat ons mee praat, is dit wat invloed in ons eie lewe en in ander mense se lewens het. En die paddas het gegaan en hulle die situasie opgesom en hulle dadelik gedink dit is maar negatief en hulle negatief begin praat. Vir die ander twee. En die probleem is waar ons vandag leef is en jy sit hier die millennium van waar ons in die sosiale media het en so wat ek weet nie almal gebruik het nie, maar Facebook, Twitter en al hierdie goed waar ons so graag nuus stories lees en nuus versprei en het jy geweet dat hulle sê dat meeste van die nuus wat versprei word volgens hierdie platforms is feit. Maar ons glo dit. En ons pas ons lewe aan by dit wat ons hoor van wat daaroor ons gepraat word. Daar word heiliglik gesê, Suid-Afrika is besig om op afgrond te gaan. Sê, daar is nie hoop vir Suid-Afrika nie, daar is nie hoop vir jou nie. En ons pas ons lewens daarvoor ons in. Wat is dit wat gepraat word? Maar wat as, al is dit negatief, daar is dalk negatief. Maar wat al is dit negatief, dat ek bevind myself in die twee paddas in 'n put. Gaan ek dit glo oor dit wat mense van my praat of gaan ek glo oor dit wat God reeds oor my gesê het? Want God het al reeds iets gesê en hy het die laaste sê oor. Maar ons wil nie dit hoor wat God vir ons gesê het. Ons wil hoor, ons is meer geneig om te hoor wat mense van ons sê. En as ons sit in Job. Toe Job daar gesit het en al sy mense, kom sy vriende na hom toe. Sy raadgewer. En hulle sê vir hom, Job, kyk hoe lyk jy. Kyk waar is jy. Mo
nie meer hoop vir hom. Hy is gesterf. Want dit wat jy hoor, beïnvloed jou lewe. Dit wat jy hoor, skep energie in jou samelewing. En hierdie energie kan jou maak of jy energie kan jou bygee. Hierdie dit wat jy hoor, wat soveel het ek al gehoor van mense wat sê God het vir my 'n droom gegee, 'n doel gegee, maar daar kom mense en sê net Here, wow. Jy dink nou weer te groot, jy hoor nou die ander stemme of jy en soos wat ek Vrydag gesê het en ek het dit al hieroor gesê. Die meeste ingenieurs, die meeste presidente, die meeste wetenskaplik is lê daar so die begrafplaase van mense wat moes iets gewees het en dit nie gebeur het nie. Maar wat het hulle gehoor in plaas van wat hulle moes gedoen het? So wat hoor jy vandag? As jy nou al die stemme en al die geluide rondom jou hoor vandag, wat is dit wat jy vandag hoor wat jou lewe kan ek sekere geraas in my lewe uitsny? Verseker. En hy dag lê ek. En as dit nie ek luister en so dit niks teen julle te sê nie, maar ek luister nie baie erns teen. Een of ander rede ek nie baie erns teen. Maar ek luister die dag erns teen. En dan het hulle toe onderhou met 'n boer hier van Mommesboer. Hy een of ander pryse gewen van die beste boer in die omgewing of iets. En jy onthou voor jou sê vir hom, jy is dan hierdie suksesvolle boer met wat hierdie pryse gewen het en alles werk. Maar hier is die ding wat ek nie kan verstaan. Jy lees die koerant nie. Jy luister die radio nie. Jy kyk die TV nie. Hoe kan jy dit reg? En hy sê, ek hou my oor op die regte plekke ek die regte invloed in my lewe kry. En dis die ding wat ons sê, kan ek sekere geraas in my lewe uitsny? Verseker. Verseker, moet jy sekere geraas in jou lewe uitsny, want as dit jou lewe nie reg beïnvloed nie, want dit kan jou dood, dit kan maak dat jy op verkeerde plekke kom. Dit kan maak dat dit jou heeltemal so maak lank verlê dat jy nie kan aangaan in hierdie lewe nie. Dis wat ek uitsny en ek moet hoor wat God wil hê ek moet hoor. Sodat ek vorentoe kan gaan. En ja, selfs in 'n negatiewe omgewing soos 'n put. Dit verskil kan maak. Want dit is daar waar God wil hê al is dit net een put, hoor het mooi. Dan die laaste ene is, wat doen jy? Want ons het, ons laat baie keer toe, dat woorde ons aksies ons reageer op dit wat vir ons gesê word. Ons doen vir oor dit wat vir ons gesê word. Nou, my vrou, ek het sy 'n baie weer verhouding, maar so minie goed het. Maar, een van die goed wat sy het, ek leer nog, ek, ons is nou veel 14 jaar getrou, ek nog nie een lekker geleer. Sy is 'n tipe wat wil hê, as daar iets gedoen moet word, het moet spontaan gedoen word. Ek is daai tipe sê vir my wat jy wil graag hê ek moet vir jou doen en ek sal dit al Jamie. En dan kom ek daar sien ek doen dit en sê net jy sê sien jy en sê jy het verwagting van dit moet gedoen word. En dan wanneer ons dan ek sê dan kommunikeer dat dit heel mis verplaas het. Van hoekom het jy dit nie gedoen nie? Ek het dit nie gedoen nie want jy het vir my gesê jy het dit gedoen. Maar ja,
jy op dit vir wat voor jou gesê word? Reageer jy op die negatiewe goed wat om jou omgewing gepaar word en doen dit, of doen jy dit wat God reeds oor jou gesê het om te doen? Jy weet, dit is hoekom die kerk so val in hierdie lewe. Dit is hoekom die kerk, wat God het reeds gesê wat ons moet doen, maar ons wil dit nie doen nie, en ons het al hierdie verskonings, wonderlike verskonings, hoekom ons dit nie doen. Maar God het reeds gesê en het een belofte gemaak aan my, gesê, ga en doen dit, en dit is met jou. So jy hoef nie bang te wees nie, jy hoef nie alleen te wees nie, maar ons het al hierdie wonderlike belofte, nou moet ons kerk maak, en dit is hoe ons hier wonderlike kerk het, wat al hierdie prachtige shows het, wat die mens nog nie sy werk het. En dit is hoekom die wereld in so'n toestand is, is onder die kerk afwezig is. Ek weet nie of julle weet nie, maar hulle net in die week het hulle nou hierdie hofbevel gemaakt, die Bybel, dat jy nie mag meer kind meer pak, jy nie het nie bejuist. So wat nou? Wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen? Gaan ons stil sit? Of gaan ons rechte? Gaan ons op Godse woord bly staan? Want dis die begin. Dis die waar ek geëindig. Net so waar die woord. Ons as kinders van God, waarlike kinders van God, gaan jy op Godse woord staan? Dit wat hy reeds gesê het? Of gaan jy toelaat dat die wereld so pien jou kind? Is die leerwijse wat jy van hier af moet. En dit gaan jou kos. Moet nie een fout maak. Dit is wat die Bybel beloof. Dit gaan jou kos. Maar gaan jy die prijs betaal? Want jy besef het hoe die prijs God vir ons betaal het. Is jou kies. So, dit wat ek vandag met jou wil praat is. Lewe, is daar lewe in dit wat jy praat? Is dit die aksie wat jy volg? Is daar lewe of is daar dood en as gevolg van ander mense se buiten woorde wat jou beïnvloed? Of het nou een project is wat jy moet aanpak, of het nou werk is, of het nou is met verhoudings. Jy weet dat jy veilig besef. Toe ek hierdie gebore dame sien, daar sit het, so skryf by my sit, en sy geboorte is, besef ek hoe ons as verhouding met ons familie, ons vriende, wat sy invloed, wat sy woord los ons by ons mense. Want dit wat ons los, jy weet, ons is so geneig, jy weet, en ons familie is gekoop, jy weet, elke familie het maar sy kruis. Sal, hierdie onderlinge plaats, ek word nou nie van die, my kloos familie, ek word nou van die broer familie. Sien jy, onderlinge, onnodige, stupid fights, waar ook mense vat. Wegtrek mense, ons het soveel tyd, en tot ons beskikking, daar ek het 35 jaar geleef, en hoekom my dit self goed gekreeg het, kan niemand sê. Maar 35 jaar is jong. Wat sy invloed? Wat sy leef ons? Weer op aarde met ons woorde. Met ons aksie. Wat vanuit ons woorde is my boodskap van morgen. En ek wil jou uitnaam. Om my lewe te leef. Om soos die probe padda. Misschien moet jy maar soos net toe wees. Dit red my baie keer het geknoos in sy oor. As God in ons en het baard met ons verskillende manier. Hoe hy ons op aan van dag en beïnvloed het ons op van dag. Julle, baie dankie dat ons volgend kan afsluit en bid. Dankie dat ons weet dat U die laaste woord in ons lewens gespreek het.
Here, ons wil vandag kom en ons wil lewe bid, ons wil lewe spreek. Oor elke aspek van ons lewens, kom Heer, oor ons families, oor ons werke, oor ons gezondheid, oor ons lewens, oor ons land, oor ons finansies, oor ons huishoudings. Bid ons vandag, Heer, dat ons lewe sal spreek oor dit. Dat U die laaste sê sal hê oor elke aspek van ons lewe. Want U is in beheer. Daarom bid ek volgende keer dat U vir ons sal ons oë sal laat